Psalm 119 vers 11 sê, ek het u woord in my hart gebêre, dat ek teen u nie sal sondig nie. Het jy al ooit iets gehoor wat so diep was, dat jy dadelik geweet het, ja, dit is belangrik? Jy het vir jouself gesê, ek sal nooit vergeet wat ek sopas gehoor het nie. En dan op pad kar toe, dan vra jy vir jouself, wat het hierdie persoon nou net gesê? Jy sien, die verstand het 'n manier om inligting in te neem en vergeet dit nie noodwendig of verloor dit nie. Dit kan soms net nie onthou waar dit gebêre het nie. Dawid het gesê, ek gaan nie God se woord in die liaseerkaste van my gedagtes bære nie. Ek gaan sy woord in my hart bære. Ons moet sy woord as 'n skat in ons harte plaas, sodat wanneer die lewe oorweldigend word, ons die skatkis kan oopmaak en ontvang wat ons nodig het. Wanneer ons in 'n hopelose situasie is, sal ons God se woord onthou, omdat dit ons bron van hoop is. Wanneer ons nie die krag het om aan te gaan nie, sal ons na God se woord uitreik, want dit sal ons die krag gee om die volgende stap te neem. Wanneer die wêreld rondom ons versadig is in vrees en bang is om te beweeg, sal ons na die skat van God se woord gaan en moed vind, omdat ons weet dat ons meer as oorwinnaars is deur Christus Jesus, ons Here. Vader, dankie vir u kosbare woord. Help ons, Here, om daai woord wat ons elke dag vat, wat ons kry, dat ons dit in ons harte sal bære, dat ons dit daar in die skatkis sal plaas, sodat ons dit kan gebruik wanneer ons dit nodig het, wanneer ons in moeilike omstandighede kom, of wanneer ons deur dinge gaan. Ons loof U en ons prys U vir die woord, in Jesus se naam. Amen.